Goeiedag, het is vandaag maandag 31 mei. En ons kom vandaag bij die afsluiting van die name in die Oud Testament, soos wat ons het nou in die laatste maand gedoen het. Nou die laatste Hebreeuwse naam in die Oud Testament waarby ons stilstaan, is een naam wat slechts in Daniel 7 voorkom. En dit is in Hebreeuws Atik Hofmaja. In die 1983 vertaling word het vertaal met hy wat eeuwig leef, die 33-53 vertaling, die ouwe van da. In Engels, the ancient of days. Ek wil graag vir ons uit Daniel 7 vers 9 en 10 en ook vers 13 en 14 saamlees. Vers 9 en 10 lees ek uit die 83 vertaling. Terwijl ek kyk, is daar trone reg gesit, en hy wat ewig lewe, met andere die ouwe van daar, het op sy troon gaan sit. Sy kleren was so wit soos sneeuw, sy haar is so skoon soos wol. Sy troon was van vier vlamme met wiele van vier. Vier het uit die troon gestroom en verder gevloei, duisende der duisende het omgedien, miljoene der miljoene het daar voor hom kom staan. Die hofsitting het begin, die boeken met die aanklagte is oopgemaak. En dan lees ik graag vir ons vers 13 en 14 uit die 33-53 vertaling. Ek het gesien in die naggesigte en kyk, met die wolken van die hemel het een gekom soos die seun van een mens. Dit noem hier die seun van die mens, is een verwijzing na Jezus Christus. En hy het gekom tot bij die ouwe van daar en hy het om nader gebring voor hom. En aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap en al die volke, tale en nasies het om vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie. Sy koninkryk, een wat nie vernietig sal word nie. Nou as ons net hierdie paar verse vat, wat sê dit vir ons van Atik Hofmaja, die ouwe van daar? In die eerste plek word daar, soos wat die 83 vertaling dit genoem het, die een wat ewig lewe. Hy is ewig. Hy staan bo tyd. Hy is die een wat tyd geskaap het. Hy is die een wat tyd tot in die laaste millisekonde bepaal, soveel so dat hy letterlik die tyd bepaal van elke haar wat van jou kop afval. Hy wat tyd geskaap het, is ook die een wat tyd weer gaan laat ophou, wanneer ons Here Jezus terugkom en alles niet gaan kom maak. Hy is in kort, die ouwe van daar, die Alfa en Omega, die eerste, die laaste, die begin en die einde, hy is Atik Hofmaja, die ewige. In die tweede plek, het ons saam gelees, daar is troone in die hemel reg gesit, en die ouwe van daar het op sy troon gaan sit. En dan word daar genoem duisende der miljoene hemellichame en wesens het hom gedien en geëer. En daar word ook beskryf, alles is wit, sy klere, sy hare, die glans van sy lichaam, sy troon, alles spreek van heiligheid en verhewigheid. Hy is die ewige koning. Ons lees die boeke is reggemaak. Hier is natuurlijk, as een mens Daniel in geheel gaan deurlees, hoe hy ook oor die koninkryke van destyds regeer het en hulle ook tot de val gebring het. Hy is ook die ewige regter. In kort, die tweede betekenis van die naam Atik Hofmaja is, hy is die eerbiedwaardige. Die derde betekenis van hierdie naam Atik Hofmaja is, hy is die alwyse. Ons het in Afrikaans die eenvoudige uitdrukking dat wysheid gaan saam met grysheid. En hier is amper iets daarvan, van hy is die alwyse. Hy wat die ewige is, is alwys. En alwys beteken, hy bepaal, hy bestuur, hy laat gebeur, soos wat hy weet die heel, heel beste is, en soos wat hy met die stikkend van hierdie wêreld op pad is om alles nie te maak. Ons kan dit natuurlijk nie te verstaan nie. Dit is eenvoudig te groot vir ons om te verstaan. As ons dit saamvat,
Daniel sien in sy visioen die ouwe van daar. Hy is die ewige, die Alfa en die Omega. Hy is die eerbiedwaardige. Hy wie alle lof, eer en aanbidding toekom. Hy is die alwyse wat op pad is om alles nie te maak. Hy is koning en regter. Maar Daniel sien ook nog iets wat daar in die hemel gebeur. Hy sien die ontmoeting met die seun van die mens, Jesus Christus. Iemand het dit so baie mooi gestel. 11 disippels het, lees ons in die Nuwe Testament, gesien hoe die seun van die mens die aarde met de wolk verlaat. Daniel in sy visioen sien hoe die seun van die mens met die wolke in die hemel ontvang word. Hy word na die ouwe van daag geneem en aan hom word gegee, die seun van die mens, Jesus Christus, die totale koningskap, alle mag en eer en krag. En so het ons Here Jesus destijds self ook gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Nou hierdie is natuurlijk dan een prachtige verwijzing na van hoe die Ou Testament ook oorvloei in die Nuwe Testament. En ons gaan deefie dan van die volgende keer af dan stilstaan by die name van ons Here Jesus in die Nuwe Testament. Nou wat beteken hierdie naam Atik of Mayal vir jou, my? Dit is sonder om ligsinnig te wees, dat het my dink aan daardie kinderliedjie, my pa is die koning van die heelal, jy weet. Die ewige, die Alfa en die Omega, die eerbiedwaardige, wie alle lof, eer en bidding toekom, die alwyse wat alles binnen en buiten tyd beheer en regeer. Hom mag ons aanspreek as ons Vader, Abba Vader. En kostbaar is elkeen van ons vir hom. Hierdie naam herinner ons op elkeen opnuut maar net weer daaraan. Ons, jou, my lewe hier op aarde is nie doelloos nie. Ons is nie uitgelewer nie. Die ouwe van daar, die ewige, hoe groot en troostryk om te dink, hy is met elkeen van ons op pad in hierdie bedeling van tyd na ewigheid. Die ouwe van daar, die eerbiedwaardige, besef jy hoe groot die voorreg is om hom te mag loof en prys en aanbid en liefde kan hê saam met die leerskare van hemelwesens. Die ouwe van daar, die alwyse, hoe groot die voorreg om te kan sê, Here, U is my lewe. Ek gee my lewe oor in U hande, selfs al gaan ek ook deur die dal van doodskade wee. Ek weet U is met my. U weet wat vir my midde in die stikken van hierdie wêreld die beste is. U lei my na groen weivelde. U is met my. U is Atik of Mayal vir my. My ewige, eerbiedwaardige, wyse God en Vader. Here God, almagtig, alwys, ewig. U alleen is eerbiedwaardig. Mag ons ook saam met die hemelwesens, al kan ons hulle nie nou sien en hoor en beleef nie, Here, alle lof, dank en aanbidding aan U bring. Mag ons regtig ons lewe rig op U alleen. U is ons lewe. U is die lewe. En daarom, in ons gebrokenheid en swakheid, ontvang dan ook alle eer ook van ons. Ons bid dit tot verheerliking van U naam, in Jesus Christus se naam. Amen. Seën vir jou.